16 Maart. Lesse wat ons van dag tot dag leer. Sagmoedigheid. Hy sal die ootmoediges lei in die reg en die ootmoediges sy weg leer. Psalm 25 vers 9. U sal die belangrike les moet leer van wat dit beteken om in die oë van die Here 'n man te wees. Dit beteken om soos Jesus te wees, sagmoedig en nederig van hart, om die belange van ander versigtiger as u eie te bewaak. Dit behoort in u daagliks doen en late uitgevoer te word, om te bewys dat u nie werk versuim het of 'n swak leerling in die skool van Christus was nie. Selfsug kan nie in die hart bestaan waar Christus woon nie. As dit gekoester word, sal dit elke ander ding verdring. Dit sal maak dat u u eie neiging eerder as u plig gehoorsaam, dat u aan die eie ek in die denke voorkeur gee, die eie ek behaag, liewer as om vir ander 'n seën te wees. U begeerte, u eie plesier, sal bo alles die voorkeur geniet. Ware geluk kom nie deur selfverwenning en selfbehaging nie, maar deur 'n leerling van Christus te wees. Diegene wat op hulle eie wysheid vertrou en hulle eie weë volg, kla voortdurend, omdat die las wat selfsug aan hulle vasbind, so swaar is. Jesus het die jong mense lief en hy verlang dat hulle daardie vrede moet besit wat hy alleen aan hulle kan gee. Hy beveel hulle om van hom sagmoedigheid en nederigheid van hart te leer. Hierdie kosbare genadegawe word selde onder die hedendaagse jeug gesien, selfs onder diegene wat bely dat hulle Christene is. Hulle eie weë skyn in hulle oë reg te wees. Hulle neem die naam van Christus aan, maar nie sy karakter nie. Daarom weet hulle niks van die vreugde en vrede wat in sy diens te vind is nie. Die sagmoedigheid van Christus maak die gesin gelukkig as dit in die huis geopenbaar word. Dit wek geen risie op nie, gee geen bitsige antwoord nie, maar bedaar die prikkelbare humeur en straal 'n sagte invloed uit wat deur almal binne sy towerkring aangevoel word. Oral waar dit gekoester word, maak dit die aardse gesinne deel van die een groot gesin daarbo.